Lukas, hoofstuk 18. En hy het ook aan hulle een gelykenis vertel met die oog daarop dat een mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie, en gesê, daar was een rechter in een stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad een weduwee en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teepartij. En een tyd lang wou hy nie. Maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie, en al ontsien ek geen mens nie, toch sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen, sodat sy nie eindelijk kom en my in die gesig sla nie. Toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nacht tot hom roep nie? Al is sy ook langmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle, dat hy gauw aan hulle reg sal doen. Maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. En hy het ook by die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en die ander verag hierdie gelykenis vertel. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid, die een een fariseer en die ander een tollenaar. En die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, O God, ek dank u dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, egbrekers, of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week, ek gee tiendes van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weggestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een. Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En hy wat homself verneder, sal verhoog word. En hulle het ook die klein kindertjies na hom gebring, sodat hy hulle kon aanraak. En toe die disippels dit sien, het hulle hul bestraf. Maar Jesus het hulle na hom geroep en gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. En 'n sekere owerste vra hom en sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus antwoord hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, namelijk God. Jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, eer jou vader en jou moeder. En hy sê, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. En toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom, nog een ding ontbreek jou. Verkoop alles wat jy het en verdeel dit onder die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, volg my. Toe hy dit hoor, het hy diep bedroef geword, want hy was baie ryk. En toe Jesus sien dat hy diep bedroef geword het, sê hy, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan? Want het is makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. Daarop sê die wat dit gehoor het, wie kan dan gered word? Maar hy antwoord, die dinge wat by mense onmoontlik is, is by God moontlik. Toe sê Petrus, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. En hy sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of ouers of broers of vrou of kinders verlaat het ter wille van die koninkryk van God, wat nie baie maal soveel in hierdie tyd sal ontvang nie, en die ewige lewe in die eeu wat kom. En hy het die 12 by hom geneem en vir hulle gesê, kyk, ons gaan op na Jerusalem, en alles wat deur die profete geskrywe is, sal aan die seun van die mens vervul word. Want hy sal oorgelever word aan die heidene en bespot en mishandel word, en op hom sal gespuug word. En nadat hulle hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak. En op die 3de dag sal hy opstaan. Maar hulle het niks hiervan begryp nie.
en hier die woord was vir hulle bedek, en hulle het nie verstaan wat gesê is nie. En terwyl hy na by Jericho kom, sit daar een blinde man langs die pad en bedel. En toe hy een skare hoor verbygaan, vra hy wat het is. En hulle vertel hom, Jesus die Nazareener gaan verby. Toe roep hy uit en sê, Jesus, Seun van David, wees my barmhartig. En die wat voorloop, bestraf hom dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, Seun van David, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en bevel gegee dat hy na hom gebring moes word. En toe hy naby kom, vra hy hom en sê, Wat wil jy, moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, Sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik het hy gesien en hom gevolg, terwyl hy God verheerlik. En toe die hele volk dit sien, het hulle aan God die lof gegee.